Good track. Daar's 'n donker maan vanaand en die bome se geritsel as die wind ons qualify. Hallo Joe. Het 'n lang pad gekom. Bietjie teëspoed, wat het gebeur? My bakkie het gebreek op Katoo. Baie dankie En dat jy so mooi vra. jy het 'n wonderlike dag gehad. O oh, ja, wonderlik. Eers het die bakkie gebreek en toe ek die engine probeer oopmaak, toe brand ek my hand. En ek moet nou gitaar speel. Baie dankie dat jy sulke sorgvuldige vrae vra vir my. Ek wil nie vra wat se kar jy gery het nie. Ja, my 2.5 liter Ford. Okay, sê gou vir my waarvoor kan ons uitkyk, jou CD's? My CD is uit, Hou My Vas. Ek het Hou My Vas oorgedoen. Ek gaan so eers oor volgende jaar, bietjie later volgende jaar die nuwe een uitbring, want hierdie een is nou maar, hy's maar 7 maande oud. So hy het nog 'n rukkie om te lê. En maar die video's kan julle voor uitkyk so oor so 2-3 maande. Kom hulle uit, die nuwes. So is 'n nuwe video. So 2-3 nuwe video's kom lekker uit. So ja, ek gaan enetjie doen van Miskien en dan Jy's My Vrou wat nogal goed doen op die radiostasie. So ek gaan bietjie van daai doen. Ek verstaan jy het 'n paar top nommer 10s op verskeie radiostasies. Jy's My Vrou was nommer 1, 10.000 ure, Vliegmasjien, Hardloop. So ja, daar's 'n paar nommertjies, maar Hou My Vas was mos al 'n paar jaar terug hulle nommer 1. So ek het hom net oorgedoen met 'n bietjie vinniger beat, 'n lekker vibe en al daai tipe dingetjies. Jy skryf heelwat liedjies vir verskeie kunstenaars. Ja, ek het Skud Jou Biscuit vir Pieter Koen geskryf, Ruk en Pluk en Cherry Rooi Lippe vir DJ Ossewale. Wynand Strydom en 'n ding saam met my, Wie is ons? Carla Els, van Sean Els van Padland. Ek het daai Miss You geskryf, 'n duet. Dan Anel, Glo Jy. Ek het Carlien Husselman se CD produce, die hele CD. Ek het vir haar drie songs op die CD geskryf en ek het vir Ralph wat nou uit is, ek het vir hom nou 'n liedjie geskryf en yes, wie nog? Ek het Super Rugby Men geskryf vir SuperSport. Wat doen jy? Slaap jy ooit, want jy is elke dag omtrent geboek? Soos jy kan sien, is ons al 15 uur op die pad gewees vandag. Lyk dit of ek slaap vandag? Ek het nog nie eens opgetree nie. Hallo, ek is Joe F en jy kyk ASTV en ek wil net sê dankie dat julle ASTV kyk. Sien julle by die volgende fees en ASTV rocks. One, two, Oppa Gangnam Style. Goeienaand, dames. Daar's 'n happy day. En nog My heel nuutste song wat uit is, is Pamper Lang. Dit is 'n beautiful song met die mooiste woorde en ek werk nou aan die volgende album, so kyk uit vir hom. Musiekvideo's? Ek is besig nou om die vir Pamper Lange musiekvideo te maak. Dit sal so Desember opgeneem word en vroeg volgende jaar beskikbaar gestel wees. Maar ek het ook 'n ander een, sy naam is Die Een. Hy is op my vorige CD die liedjie beskikbaar, so jy kan hom enige plek ook kry, die Een se musiekvideo. Of jy's 'n besige dame, waarmee is jy in die dag? Ek hoor jy is 'n omroeper. Ja, ek is 'n omroeper by Bok Radio. Dit is 'n Kaapse stasie. 'n Jong stasie, 'n ongelooflike lekker stasie. Dit is so lekker om net, dis nie baie formeel nie, jy kan praat, maar tog is daar professionaliteit. So ek hou my daarmee besig deur die dag en dan doen ek ook my eie bookings. Ek is my eie bemarker, want ek het bemarking geswat. So dis maar waarmee ek besig hou. Nou speel ek netbal. Ja, ek sien netbal. Dat jy fiks bly. Dis ook fiks bly. Ek gaan van die liefde vir sing, van wanneer af, wanneer doen jy dit? Weet jy, ek het in die Parel het ek by Laerskool Drakenstein was ek daar op skool gewees en ek het in die koor gesing en my koorjuffrou het vir my gesê, "Lelo, asseblief, hou net op koor sing, want jy sing die koor dood. Jy sing te hard vir die koor, so kom neem individuele lesse." En so het ek begin individueel sing en toe het ek die Burger Plus ster gewen en van daar af het dit maar net verder gegaan. Hallo, ek is Lulu. Baie dankie vir ASTV vir wat julle vir Suid-Afrikaanse en Afrikaanse kunstenaars doen. Baie dankie ook dat julle my musiek speel en ek sien julle by die volgende fees. Jy was daar in 'n tronk en ek mis jou, kom het my baby. Met alles wat ek het, my baby. En ek mis jou vanaand in hierdie halve plek. Is jou te veel om te sê. Ek voel 'n mes in my nek en my asem raak my baby. Wel, gisteraand was ek en Jay in Vryburg gewees en hy is terug Pretoria toe en toe ry ons nou hier ag in huis toe en dan môre, my ou vriend, sing ek 2 uur by Boksburg Vlooimark. So ons ry hierdie nag terug. Die Klankman en Barry gaan beurt maak om te bestuur. En dan môre aand is ek en Jay en Teens by die Botaniese Tuin in Pretoria ten bate van Kankerfondsinsameling en ook ten bate van die Radio Ripple Hartklopfees. So, hoorie, dis 'n lekker naweek vir ry, hoor. Ja nee. Of die serie, nuwe album wat jy uit het? Ja, ek moet baie dankie sê vir almal daar buite, regtig uit my hart uit. Ek sê dit nie omdat dit net sê is nie. Maar Bonnie en Clyde staan baie naby aan 80 000 kopieë. Dit is dubbel platinum, so bitter baie dankie. Sonder julle kon ons nie bereik het wat ons bereik het nie. En dit is julle wat gevra het vir 'n duet album. En Bonnie en Clyde se video is klaar. Yay! En ons het lekker met mekaar gejoke, ek en Jay. Ons het mekaar lekker uitgehaal en grappies gemaak. Dis die eerste keer wat ons fun het in 'n video. Ek huil nie meer so baie soos in die vorige video's nie. En ja, Bonnie en Clyde se video is op Afrikaans is groot volume 5. So En die planne vir volgende jaar? Planne vir volgende jaar, die mense vra vir 'n DVD van my en Jay. Die liedjies gekombineer met ons afsonderlike video's. Maar ook die mense vra al klaar vir 'n country album van my en Jay of selfs net van my. Maar Jay skryf hard aan sy volgende solo album en ek skryf hard aan die volgende solo album wat maar myne kom eers einde volgende jaar uit. So as julle wil weet, Carlien se album kom so Maart maand uit, dan Boksinne, dan myne. So net om julle op hoogte te hou en intussen is Jay ook iewers te hoor. So ja nee, ek sien uit na volgende jaar en ek hoop maar miskien maak ons 'n fliek. Daar is 'n fliek in die pipeline, maar dit is meer Bobby en Carlien se fliek. Ek sal vir jou alles gee. Ek sal jou dae weer. Dit alles vir jou. Want elke tree is saam met jou, my baby. Hi, ek is Janie May en baie dankie dat julle ISTV ondersteun en dankie ISTV dat julle my musiek ondersteun. En dan wil ek net sê, dit is lekker by Aggeneys wees. Al het ek so ver gery, dit is deur die moeite werd. Julle kan hoor wat 'n wonderlike gehoor is daar buite. Dit is my eerste keer hierso. So baie baie dankie julle. Alle seën vir julle. Mooi loop. Ek het lief geword vir jou. In my hart is daar 'n plek gehou. Ek sal vir jou alles gee. Ek sal jou dae weer. Dit alles vir jou. Dit alles vir jou. Wat jy wil hê, wat alles vir jou sê, die voet wat jy wil hê, wat in my plakkies lê. Die voet wat jy wil hê, wat alles vir jou sê, die voet wat jy wil hê, wat in